Ons is hier so by die Hoër Landbou Skool Boland net buite die Parel. En die matrieks het vanoggend hulle tweede landbou wetenskap vraestel geskryf. Daar was nogal hulle baie variëteit gevra. Okay, soos wat so van melk besproeiing, praat van motivering wat arbeidsgewys is, GM soos geneties gemodifieerde graan wat gepraat het van om meer produktief te maak, meer voedingswaarde te hê aan. So dit het 'n baie area van landbou gedek en dit was 'n lekker vraestel geweest. Die vraestelle in algeheel het baie oor melkbeeste gehad. Daar was oor hoe om jou kuddes te beheer en ook kudde diefstal teen te staan. En dan was daar ook verder hoe om jou kuddes te verbeter met om geneties met hulle te werk en dan seleksie en inteling, kruisteling. Ja, dit was redelik op standaard geweest, ek dink. Die gemiddelde student sou redelik oral geskryf het. Alles wat ons geleer het die jaar was in die vraestel geweest. Ek dink was eintlik enige uitmuntende vraag wat ons moes geleer het wat nie in die vraestel nie in die boeke voorgekom het nie. Okay. So, ons het lekker geskryf. En die enige ander van julle hoe dit gegaan vandag? Nie almal goed gekry. Goed. Maar die algemeen was almal baie